almal wil net hierdie footage sien. Sien, as ons na hy trok, as ek vir hy trok ingekom het, so ons het gemaak het. Letterlik, 5 sekondes nadat ons ingetrek het, jy gaan nou tel. 1, 2, 3, 4, 5 is hulle in die huis. Hierso gaan hy nog vir ouma sê, Hy sien, hy rik in al die deure. Dankie tog die boet, vryt ook so. Anders het in die boet geklik. Dis wat ek jou nog wel gevra het. As jy die deure sluit, sluit die boet. Dis is daar moes ek net, ek moes nie, nee, jy moes het, jy moes het aangehou ry. As ek daar net aangehou ry het. Jy sien, en daar ry die blou bakkie verby en jy stop nie eers om te wat jy het gesien, hulle spring aan. Daar gaat jy. Daar waar uitklim. Nog maar langs. Sien, kiekie, daar klim maar uit, daar is ek hele voet. Ja. Maar check, my kar is boer daar. Ja. Boer hy kar. Wonder, ek kar het nie gerol nie. Met is.